Ja, my liewe broer en suster vriende, ons is weer terug by nog 'n geleentheid om so 'n bietjie met jou te deel oor dit wat in my eie hart leef, die eindtye, en ons het na die 25ste September gereageer op waarom dit onmoontlik was dat die wegraping op die fees van die trompette 23 en 24 September kon plaasvind, alhoewel God in sy almag dit kon laat doen het, maar nie noodwendig dat hy moes wag vir die fees van die trompette, soos wat sommige mense toe nou gereken het nie. Ek het daarna so 'n bietjie gaan stil word en so 'n bietjie gaan studeer en so 'n bietjie weer diepte probeer kry vir myself om moontlike vrae te beantwoord of die uitgangspunte van hierdie sogenaamde datumbepalers te gaan ondersoek en te gaan kyk waar gemeene faktore is wat hulle gebruik, en wil ek dan by die volgende 4 geleenthede stil staan en so 'n bietjie meer in diepte kyk na waarom hierdie gebeurtenis dan van die wegraping nie op 23 en 24 September plaasgevind het nie. En weer wil ek sê, soos ek dan in die begin gesê, dis nie om iemand reg of verkeerd te bewys nie, maar daar is soveel vrae en baie mense daaroor wonder en teleurgesteld is dat sommige mense wat er nou opkyk, sulke dwaase of nie goed deurdenkte besluite maak om sulke uitlatings te maak nie. Wil ek dan so 'n bietjie meer hieroor met u deel, en ek hoop dat dit vir u ook tot seën gaan wees. Inleidend die volgende: die groot opwinding en die teleurstelling wat geheers het na 25 September, toe die wegraping nou nie plaasvind volgens hierdie datumbepalers nie, was tot 'n groot opskudding reg oor die wêreld. Ek dink dat die boodskap wat uitgedra moes word korrek was, om mense te waarsku dat die koms van die Here naby is, sonder om 'n datum daarby te sit. Maar ook die waarskuwing moet daagliks wees. Dit moenie net wees wanneer ons naby sekere datums kom wat ons vir onsself bereken en dan oor die koms van die Here praat of dink nie. So daar was groot opwinding en ook teleurstelling toe 25 September aanbreek en dit nie plaasgevind het nie. Die voorstanders van die datumbepalings het met rooi gesigte verskoning aangebied en gesê dat hulle die datum gemis het. Daar was nooit 'n datum gewees nie. God is soewerein. Hy kan besluit wanneer hy wil kom. Die grootste skade is nie die mense wat mislei was nie, maar die feit dat gesê was dat die Heilige Gees hierdie datum aan hulle gegee het, en ook dat hulle met hoorbare belewennisse gehad het van trompette en basuine wat hierdie datum vir hulle bevestig het. Verder is die gesag van God en die waarheid en die egtheid van die skrif soveel skade aangedoen en in twyfel getrek, dat wanneer hierdie mense weer iets sou sê wat boodskappe van waarskuwing is, hulle met wantroue en bespotting benader sal word, omdat hulle hieroor verkeerd was. Die feit bly staan dat die wegraping skriftuurlik is en definitief gaan plaasvind. Maar soos gesê het, God het nie nodig om te wag vir die fees van die trompette om sy kinders te kom haal nie. Ek wil stil staan by hierdie geleentheid en begin kyk na die redes waarom die wegraping nie plaasgevind het nie, en waarom 23, 24 September verbygegaan het sonder hierdie heerlike verwagting van die wegraping, hierdie geleentheid waarna baie kinders van die Here met groot verwagting uitsien. Die vraag is nou, en ons wil dit antwoord oor die volgende klompie aanbiedings: waarom het dit nie plaasgevind nie op 22 en 23 September, of dan in ons tyd
23 en 24 September, omdat ons dae van die Weste anderster gemeet word as die van die Jode en dit wat ons as dag en nag in die Bybel sien. 'n Paar sleutelpunte is belangrik om net hierby stil te staan. Die grootste probleem met datumbepalers, of soos hulle self noem, date watchdogs, of datumswaghonde, is dat hulle die woord van die waarheid nie regsny nie. En wanneer ek praat van die woord regsny, dan praat ek nie van reg en verkeerd onderskei nie. Die Bybel is die waarheid. Maar wanneer Paulus skryf aan die jong Timoteus in 2 Timoteus 2 vers 15, dan sê hy, Timoteus, lê jou daarop toe om jou beproef voor God te stel as 'n werker, wat hom nie hoef te skaam. Jy het nie nodig om skaam en met 'n rooi gesig te wees, as jy die woord van die waarheid reg sny nie. Om die woord van die waarheid reg te sny, beteken dit, inderdaad, nie reg en verkeerd nie, maar om dit wat reg is op die regte plek en tyd te plaas. In die teksgedeelte sien ons 'n paar sleutelgedagtes wat ons moet in ag neem wanneer ons kyk na die woord van die waarheid regsny. In die eerste plek sê Paulus vir Timoteus, lê jou daarop toe en hy gee vir Timoteus 'n mandaat. En hy sê vir hom, jy moet seker maak dat jy die woord van die waarheid regsny. Met ander woorde, gaan bestudeer dit. Moenie praat uit ander se monde en ander se opinies nie. Moenie praat omdat jy 'n sekere berekening kan maak en dit op 'n dag en 'n datum en 'n bepaalde omstandigheid by uitwerk nie. Bestudeer die skrif. Lê jou daarop toe. Dis jou mandaat as verkondiger van die woord. Dan sê hy vir Timoteus in die tweede plek, gee vir hom 'n motief. Hy sê jy moet jou beproef voor God stel. Want om jou beproef voor God te stel beteken jy verstaan die verantwoordelikheid dat jy voor God gaan staan vir die hantering en die interpretasie van sy woord. En wanneer ek hiermee besig is dieselfde verantwoordelikheid op my. Dat sou die Here hier langs aan staan, hy kan beaam en ego dat dit wat die prediker sê die waarheid is. En ons voor die Here gaan verantwoording moet doen oor die hantering van sy woord en die interpretasie van sy woord. Die derde wat ons sien is dat Paulus vir Timoteus 'n metode gee. Hy sê jy moet die woord van die waarheid regsny. Jy moet weet, as jy hom gebestudeer het en die verantwoordelikheid gevat het om beproef voor God te wees, dat jy kan sê, so sê die Here en die Here so gesê het, dat die metode is, jy moet die regte goed by die regte plek plaas. Dat die woord van die waarheid reg verkondig word. Die probleem is, dinge word in die skrif bygevoeg, weggeneem en ingelees, sodat 'n bepaalde teologie of 'n bepaalde ideologie of 'n bepaalde mening sy stiekrag en sy gesag kry as ek sê die Bybel sê so. Die probleem is, daar mag nie bygevoeg en weggeneem word nie. Daar's 'n vierde en dis die doel agter alles, is dat ons moet versigtig wees vir die verleiding van die bose. Dis een van die belangrikste dinge wat die duiwel wil hê, is dat ons moet besig hou met die verkeerde mandaat, die verkeerde motief, die verkeerde metode, sodat hy sy doel kan bereik om deur ons woorde ander mense te mislei. Satan haat dat die woord reg gesny word. Mense kom tot bekering, mense kom tot insig, mense word weggeruk uit sy kloue uit. En daarom haat hy dat die woord reg verkondig word. Die eerste woorde van Satan was, het God gesê, toe hy met Adam en Eva praat.
Het God gesê dat julle vir al die bome in die tuin nie mag eet? So aan die ander woord, onmiddellik, die eerste keer dat Satan met die mens omgaan, het hy die woord van God in twyfel getrek. En dis die groot probleem waarby ons weer vassit as ons besig hou met dinge wat God in sy woord nie sê. God se doel aan die ander kant is dat jy reg sal verklaar. Hy wil hê jy moet reg verstaan. Daar is by God geen ander begeerte dat jy die woord reg sal verklaar, reg sal verstaan en reg sal toepas nie. Want hy sê inteendeel in 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, weerlegging, teregwysing, onderwysing in die geregtigheid. Vers 17, sodat, hoekom is die skrif ingegee? Hoekom is die skrif nuttig? Sodat die mens van God volkome kan wees. Dat die mens dit wat hy van God ontvang, so kan gebruik in sy lewe, dat hy volkome kan wees en vir elke goeie werk volkome toegerus kan wees, om die aanslag, die verleiding en die verlokking van die bose te sien, maar ook die groot geleentheid van genade en oorvloed van die Heilige Gees kan sien. Nie net onderskei ons hier tussen reg en verkeerd nie, maar is belangrik dat ons die regte dinge op die regte plekke moet plaas. Onthou dat die woord die waarheid is, dat geen leuns in nie. En slegs onderskeid in verskillende maniere, of ons noem dit dispensasies, hoe God met die mens in verskillende tye van die mensgeskiedenis werk, is belangrik om die woord van die waarheid reg te sny. Nou, hoekom het 23 September verbygegaan? As ek na 'n voorbeeld kan kyk, hoekom hulle dit gemis het, dan gaan ons agterkom dat sekere dinge is waarheid en noodsaaklik vir die volk Israel oor sekere dinge, wat ons nou by gaan vir julle 'n voorbeeld doen, maar is noodwendig nie die waarheid en noodsaaklik vir die liggaam van Christus binne die genadedispensasie. Dit beteken nie die woord is nie waar nie, maar dis nie die waarheid vir die dispensasie nie, en dis nie noodsaaklik vir die mense binne die dispensasie. Maar vir die mense binne die dispensasie, toe die volk Israel geleef het, was sekere dinge waarheid en noodsaaklik. Kom ons kyk na voorbeelde. So byvoorbeeld die Sabbat. Die Sabbat is vir Israel gegee onder die wet en nie vir die heidene nie. En dis baie belangrik om die onderskeid hier te tref. Kolossense 2 vers 16 en 17 sê Paulus in verband met dit, laat niemand julle oordeel in spys of in drank of met betrekking tot 'n fees of 'n nuwe maan of 'n Sabbat nie. Want 'n fees, 'n nuwe maan en 'n Sabbat is 'n skaduwee van die toekomstige dinge, maar die liggaam behoort aan Christus. Vir die Jode was dit belangrik om die feeste, die nuwe maane en die Sabbatte te hou. Maar vir die heiden is dit belangrike heenwysings, maar dis nie dinge wat vir die dispensasie belangrik is nie, want in die vorige dispensasie was dit 'n skaduwee van die toekomstige dinge. Dit was goed wat as voorbeelde weggesteek was, wat in die Nuwe Testament vir die Nuwe Testamentse dispensasie geopenbaar is. Gesondheidswette, soos die eet van rein en onrein diere, teenoor die bediening aan die heidene en aan die nie-Jode. Dis belangrik dat in 1 Timoteus 4 vers 1 sê, maar God sê uitdruklik, dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig gaan word en verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang. Deur die geveinsdheid van die leraars, wat gebrandmerk is in hulle eie gewete, wat verbied om te trou en gebied dat mense hulle moet onthou van voedsel wat God geskaap het, om dit dankse te gebruik te word, deur die gelowiges en die wat die waarheid ken. Want alles is deur God geskape, is goed, en niks is verwerplik,
as dit met danksegging ontvang word nie, want dit word geheilig deur die woord van God en die gebed. Net soos die Sabbat, Paulus sê, moenie dat mense julle oordeel as julle die Sabbat en die feeste en die nuwe maan nie hou nie. So sê hy, daar gaan 'n tyd kom in die volgende dispensasie, waar mense julle gaan verbied om dinge te doen en julle gaan druk om dinge te doen, en God se standaard voorhou wat aan 'n ander dispensasie behoort. Ons offer nie meer vir ons sondes nie. Want Jesus was die offers was die tipe van die Here Jesus. Omdat hy die enigste offer en die volmaakte offer was, het ons opgehou offer, maar vir daai oomblik was die offers noodsaaklik, want dit het na Jesus gewys. Ons offer nie meer nie, want hy is ons lam wat geoffer is. En daarom dit wat reg was noodsaaklik vir die Jode in die dispensasie van die wet, is in die dispensasie van genade nie die waarheid nie, maar is nie die waarheid vir die dispensasie. Want ons offer nie meer nie, want Jesus is ons offer. Verskille te doen met die profesie wat gaan oor Israel en die verborgenheid wat Paulus bied vir die nie-Jode of dan die heidene. Romeine 16 vers 25 skryf Paulus hierdie belangrike woord. Hy sê aan hom wat dan magtig is om julle te versterk volgens my evangelie en die prediking van Jesus Christus ooreenkomstig die openbaring van die verborgenheid wat eeuwelang verswyg is. So vir eeuwelang is die verborgenheid verswyg en weggesteek, maar nou geopenbaar deur die profetiese skrifte en bekend gemaak onder die heidene volgens die bevel van die ewige God tot gehoorsaamheid van die geloof aan die alleenwyse God, aan hom die heerlikheid deur Christus Jesus tot in ewigheid. Amen. Daar was 'n tydperk van verborgenheid wat weggesteek was vir eeuwelang, maar wat nou aan die heidene bekend gemaak is. Paulus sê, dis my evangelie wat ek van Christus ontvang het. Die verskil is, vir Israel was dit profesie, die wet, 'n aardse koninkryk. Teenoor die heidene, 'n verborgenheid, genade en 'n hemelse koninkryk. So daarom is dit belangrik dat ons hierdie begrippe vasmaak van dispensasies. Ons gaan nou 'n bietjie ook meer daaroor sê, maar dit is belangrik dat ons hierby stil staan en dit onder die knie kry. Nou kom ons kyk na die datumbepalers en dispensasies. Daar's 'n stryd by talle Bybellesers en Bybelverklaarders wat die gedagte van dispensasies teestaan en weerspreek. Daar's 'n voortdurende stryd tussen die aanhangers van dispensasies en die verwerpers van dispensasies. En dis die groot probleem om die woord van die waarheid reg te sny. Hulle weier om die feit te verstaan dat God op verskillende tye met verskillende mense werk, maar maak reeds sonder dat hulle dit besef onderskeid as hulle 'n Ou Testament en 'n Nuwe Testament sien. So, hulle weier om te verstaan dat God met verskillende mense verskillende tye gewerk het. Maar aan die ander kant tref hulle tog 'n onderskeid. As hulle sê dit is Ou Testamenties en dit is Nuwe Testamenties. En dis waarom dit belangrik is om dispensasies te verstaan. Jy kan maar gaan kyk op die YouTube kanaal Oog op die Koms, is daar 'n hele gedeelte wat handel oor die verskillende dispensasies wat u in detail daar kan gaan na luister, wat ek nie hier wil tyd by spandeer nie. Dit is die begin van dispensasionalisme, om 'n Ou Testament en 'n Nuwe Testament te hê. En daar's al klaar 2 dispensasies. Die sogenaamde wegraping datumbepalers is ten diepste ondersteuners van dispensasies. En dan gebruik hulle juis teksverse
wat aan 'n ander dispensasie behoort, en hulle pas dit buite konteks toe om hulle eie teorie te verantwoord. Belangrik, binne 'n bepaalde dispensasie, die dispensasie van genade, word Israel eenkant gesit nadat hulle Jesus as Messias verwerp het, deur 'n wettiese of 'n juridiese blindheid. En die proses van God om Israel te bou vir die koninkryk word vereers gestaak. En hy gebruik hierdie nuwe dispensasie van genade om die evangelie met die heidene te gaan deel. In dieselfde tyd is God besig om aan die liggaam van Christus te bou en te vervolmaak om hulle in te bring by 'n hemelse koninkryk. Vir Israel 'n aardse koninkryk, want hulle verwag 'n Messias. Hy het gesê hy gaan vir hulle kom koning word in Jerusalem op die troon van Dawid. Dis die Jodese dispensasie. Dis hulle verwagting, 'n aardse koninkryk. Vir die liggaam van Christus, die heidene en die Jode wat tot bekering kom, is dit 'n hemelse dispensasie of 'n hemelse koninkryk, en God is besig nou in hierdie genade dispensasie, toe hy die tyd met Israel stop, en hy gaan later weer aangaan. Stop hy Israel se werk om hulle op te bou en gereed te maak, en hy is besig om nou aan die liggaam van Christus te bou, om hulle in te bring in 'n hemelse koninkryk. Israel se profetiese kalender het gestop met hulle verwerping van Jesus as hulle Messias met sy kruisiging, as jy lees Handelinge 2 vers 22 tot 36, waar Petrus hierdie moord aanklag, sê dat julle het Jesus doodgemaak wat julle Messias was. Nou kom ons kyk, as ons nou praat oor dispensasies en God staak sy werk met Israel en hy gaan werk nou met die liggaam van Christus, en dan gaan hy terugkeer na Israel. Kom ons kyk na 'n Ou Testamentiese profesie wat as sleutelteksvers sou dien. Daniël 9 is die sleutelteksvers. Daniël 9 vers 24 tot 27 is die sleutel wat die staking van die plan van God met Israel onderbreek en dan weer hervat nadat die dispensasie van genade ten einde kom met die wegrapping. Dis waarom die wegrapping belangrik is. Want God stop sy werk met die heidene en hy neem hulle wat Jesus aangeneem het as verlosser en saligmaker in die dispensasie van genade weg, om met Israel terug te keer met hulle te werk, dat hulle hom as Messias sal aanvaar, want dis waaroor Handelinge 2 gegaan het, toe hulle vir Petrus vra, maar wat moet ons doen? Toe sê hy, bekeer julle en laat julle doop in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sondes, en julle sal die Heilige Gees ontvang, sy gawe. Die doop was die vereenselwiging van die aanvaarding dat hulle Jesus nou as Messias aanvaar, omdat hulle hom verwerp het. En dis waarom dit belangrik is. En Daniël 9 is die sleutelteksvers. Hy sê 70 sewetalle is oor jou volk Daniël en oor jou heilige stad bepaal. Om goddeloosheid te voleindig, om die maat van die sondes vol te maak, om geregtigheid te versoen, om ewige geregtigheid aan te bring, om gesig en profeet te beseël en om dit wat hoog heilig is te salf. 70 sewetalle, 490 jaar, of dan kom ons nou eers by tydperke. Vers 25, nou moet jy weet, jy moet verstaan Daniël, van die uitgang van die woord om Jerusalem te herbou, 445 voor Christus, toe koning Artasasta die Jode terugstuur om Jerusalem te gaan herstel, tot op die uitgang tot op 'n gesalfde vors is 7 sewetalle en 62 sewetalle lank, sodat herstel opgebou word met pleine en slote, maar in tye van benoudheid. En na die 62 sewetalle sal die gesalfde uitgeroei word, maar sonder iets vir hom. En die volk van 'n vors wat sal kom, sal die stad en die heiligdom verwoes, maar sy einde sal met oorstroming wees, en tot die einde toe sal dit oorlog wees, vasbeslote verwoesting. So aan die einde van die 7 sewetalle en die 62 sewetalle is 69 sewetalle. Sterf Jesus, die Jode verwerp Jesus aan die kruis, en hy word gekruisig. Petrus spreek, Handelinge 2, julle het hom vermoor. Dan sê vers 27, en hier's die gaping.
Tussen 26 en 27 is die dispensasie van genade waar God deur Paulus met die heidene werk. Vers 27 sê, en hy sal 1 week lank 'n baie verbond sluit en gedurende die helfte van die week sal hy slagoffer en spyserop laat ophou en op die gruwels van gruwels daar verwoester wees en wel tot die einde toe. En wat besluit is, sal oor wat woes is uitgestort word. So tussen vers 26 en 27 die gaping en dis die laaste 7-tal, die laaste 1 week of 7 jaar. 70 7-talle sê vers 24. 7 7-talle word die stad gebou, 62 7-talle is daar 'n tydperk van benoudheid. Dan sterf die Messias. Jode verwerp. Hy stop sy werking met Israel. Sy genade, sy dispensasie met Israel staak. Daar bly 1 7-tel oor. Vers 27 sê, 1 week lank, vir 7 jaar, gaan hy terugkeer na die genade dispensasie en met Israel werk. En hierdie 1 week word opgedeel in 2 dele, die helfte van die week, 3,5, 3,5. Kom ons kyk wat sê Paulus ten opsigte van dit wat Daniël in Daniël hoofstuk 9 oor gepraat het. Dit was juis deel van die prediking van die apostel Paulus aan die gemeente in Thessalonika. Valse profete het die gemeente mislei en vir hulle gesê dat die tyd van verdrukking, hulle sal 'n tyd van verdrukking ingaan. En skryf Paulus die tweede brief aan die gemeente en Paulus antwoord hierdie valse aantuigings en weerspreek hy hierdie valse lerings en hierdie misleiding. En ek gaan dit vinnig vir jou lees, ek wil later bietjie meer detail gee. Die essensie van 2 Tessalonisense 2 was juist dat die kinders van God, die liggaam van Christus, weggeneem sal word voordat die mens van sonde geopenbaar word, die antichrist. So, ander woorde, die kerkdispensasie sal aan 'n einde kom met die wegraping en na die wegraping gaan die antichrist geopenbaar word wat hierdie valse verbond van Daniël 9 met Israel sal sluit. Onthou dat die gemeente, soos die gemeente in Korinthe, 'n ware wederkomsverwagting gehad het. Asof die Here gedurende hulle leeftyd sou kom en toe sterf daar van hulle. En nou vra hulle, wat gebeur met hulle wat gesterf het? En hierdie valse leraars het hulle gesê, julle gaan nou in die verdrukking in, omdat die koms van die Here al verby is. Julle het dit gemis. En Paulus skryf juis hierdie 2 Tessalonisense en 1 Tessalonisense 4 om hierdie misleiding te weerspreek. Ek gaan vinnig vir jou lees. Hy sê, maar ons vra julle broeders, met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom, dat julle nie gou julle verstand moet verloor of verskrik moet word deur gees of deur woord of deur brief wat van ons afkomstig sou wees, asof die dag van Christus al daar is nie. Laat niemand julle op enige manier mislei nie. Want eers moet die afval kom, die mens van sonde geopenbaar word, die seun van die verderf, die teestander wat hom verhef bo al wat God genoem word en voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Onthou julle nie dat ek altyd vir julle gesê het toe ek nog by julle was nie. En nou gaan hy aan, hy sê, moenie dat julle mislei word nie. Hierdie mens van sonde, hy wat die verdrukking gaan initieer, moet geopenbaar word. En nou weet julle wat die openbaring van die antichrist teehou, sodat hy op sy tyd geopenbaar word. Van die verborgenheid van die ongeregtigheid sal in die werk net totdat hy wat teehou uit die weg geruim is. Dan sal die ongeregtigheid geopenbaar word. Hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg die verskyning van sy wederkoms tot niet maak. Hy wie se koms is volgens die werking van Satan, met kragtige dade, tekens en wonders van die leuen, met allerhande verleiding van ongeregtigheid vir die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word. Daarom het God hulle die krag van die dwaling gestuur, om die leuen te glo, sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag gehad het in ongeregtigheid. Paulus sê, moenie dat hulle julle mislei nie. Ek gaan later meer detail hieroor vir jou gee. Maar ek wil hê jy moet verstaan, dat Paulus praat dieselfde taal as Daniël in Daniël hoofstuk 9. Nou wat is die hoofbestanddeel van alle
datumbepalers. Daar's 'n paar dinge wat alle datumbepalers in hulle teorieë en berekeninge invleg. Een of almal van wat ons nou by gaan stil staan, sal altyd deel wees van hierdie mense se aanslag om 'n dag te forceer van die wegrap. Ek sê, hulle forceer dit, omdat God dit nie so bepaal het nie. Nommer 1, hulle sal altyd Israel, wat 'n staat geword het in 1948, in verband bring. En hulle praat van die gelykenis van die vyeboom wat gebot het, en die Here sê, dat hierdie geslag sal nie verbygaan, voordat al hierdie dinge gebeur nie. So, met ander woorde, altyd sal 1948 en Israel, en ons gaan later 'n bietjie meer daaroor sê, gaan dit altyd in gesprek kom. Die tweede is, hulle gebruik die feeste van die Here. Die feeste vir die volk Israel, en hulle bring dit in verband met hulle berekenings. Maar jy gaan sien dat dit geen verband het binne die dispensasie van die verborgenheid, wat Paulus aan die heidene of aan die nie-Jode geopenbaar. Dis die feeste van die Here vir Israel, om hulle sekere lesse te leer, 'n sekere pad van verhouding en verbintenis met hulle te loop. Die feeste het 'n belangrike profetiese implikasie vir Israel gehad, maar kan nie net klakkeloos op eindgebeure en ten opsigte van die liggaam van Christus en God se werk gedurende hierdie dispensasie tot aan die einde van die genade dispensasie net toegepas word. En dis die tweede probleem wat 'n bestanddeel wat hierdie hoof datumbepalers dan sou hê. Israel wat 'n staat word, en hulle sal altyd die feeste van die Here gebruik in verband. Interessant, dat die feeste in twee gedeel is, met 'n duidelike gaping tussen die herfsfeeste en die lentefeeste, en ons gaan by aflewering 4 meer hieroor sê. Die derde probleem is, dat hulle koppel teksverse oor die wederkoms met die wegrap. En een goeie voorbeeld is, hulle gebruik Matteus 24 se gebeure wat dui op die tweede koms, en bring dit in verband met 1 Tessalonisense 4 en 1 Korintiërs 15. En 'n lekker teksvers is, hy sê, twee sal op die land wees, een word aangeneem, die een word verlaat. Tipe van die wegrap. Dis nie 'n tipe van die wegrap. Onthou, dat twee geleenthede, twee verskillende gebeurtenisse beskryf. Matteus 24, die sigbare fisiese koms, 1 Tessalonisense 4 en 1 Korintiërs 15, die wegrap, wat nie saam gelees of saam verklaar mag word nie. Die vierde, hulle gebruik geheime numerologie. Hulle het 'n speel met getalle. Hulle gebruik getalle wat iewers inpas, en hulle rangskik dit so dat dit inpas by hulle datumbepalings. En jy gaan sien, en jy het gesien, hoe hierdie getalle wat gebruik word van die 1260 dae plus 1260 dae plus 30 dae gee jou 2550 dae, en hierdie 2550 dae is van die 22 September af vir 7 in 'n jaar en 30 dae, en dan sal Jesus weer kom na die einde van die verdrukking. Hulle gebruik hierdie numerologie en hierdie getallespel om by datums wat hulle plek het, nie hier nie, in te pas, om hulle teorie en hulle datumbepalings te bevestig. Gekoppel aan hierdie getalspeling word dan ook baie tekens in die hemel, soos sonverduisterings en bloedmaane, en selfs die diereriem se tekens ingevleg en gebruik om getalle en syfers met spesifieke datums te laat korrespondeer. En dit word 'n groot gevaar. Die vyfde is, hierdie datumbepalings gebruik dikwels persoonlike belewennisse om die datum te versterk, wat hulle hoor, wat hulle droom, wat hulle beleef, hierdie emosionele dinge. Een het gesê dat die Here het aan hom verskyn, hy het hom ontmoet, en hy het vir hom gesê hy gaan kom op 22 September. 'n ander een het dinge uit klanke gehoor. Die ou wat Jesus ontmoet het gesê, hy het eers gedroom oor hierdie datum, en toe verskyn die Here. Ander het gesê, hulle het hierdie basuine gehoor, en alles persoonlike belewennisse om hulle datums te versterk. Met hierdie persoonlike belewennisse en ook ander bogenoemde bestanddele
bied hulle dan 'n sameloping van omstandighede om die dag en die datum se vervulling prominensie te gee. Om terug te kom na die gaping tussen die twee feestydde wat aan Israel gegee word, het die Here hulle bevel om dit te onderhou. En is dit opvallend dat daar ander gapings binne God se werking met Israel is wat geïgnoreer word en nie in aanmerking geneem word. God laat die volk 'n koning kry, die volk begin afdwaal en God vat hulle vir 70 jaar weg. 'n Gaping, God bring hulle terug na 70 jaar en hy gaan voort met die volk Israel. En net so aan die einde van Maleagi tot by die Nuwe Testamentiese Matteus, 'n tydperk van 400 jaar wat daar stilte was. Maar hierdie gapings word nie in aanmerking geneem, maar die feeste word in aanmerking geneem. En nou sê hulle dat die eerste 4 is vervul met Jesus se aardse bediening aan Pinksterdag en die laaste 3 gaan vervul word met sy koms, met die wegraping en die ander 3 wat ook dan toekomstige vervullings is. En gebruik hulle dan hierdie gaping om te wys dat ons nou tussen hierdie twee leef. Die Ou Testamentiese feeste wat nou vervul is in Jesus en Pinksterdag en die nuwe 3 wat nou nog in die toekoms lê wat nou op Jesus se koms van toepassing is en daarom moet Jesus nou op die fees van die trompette kom. Maar die ander gapings, dit ignoreer hulle want dit pas nie in by hulle prentjie nie. Die vraag mag nou wees, het die gapings dalk nie 'n ander rede as hierdie voor die hand liggende verklaringe dat die Here nou onderskei tussen die eerste 4 en die laaste? Is daar nie ander redes as net die ooglopendes nie? Dis duidelik vanuit die Handelinge-boek dat God sy werksaamhede met die Jode onderbreek het om die evangelie aan die heidene te gaan bied waarvoor Paulus geroep was. By 'n volgende geleentheid wil ons stil staan by Paulus se bediening van die verborgenheid en hoe hy die wegraping as 'n verborgenheid aan die Nuwe Testamentiese kerk, die heidene, die liggaam van Christus aanbied. So, ons wil hier staak en ons hoop dat die Here hierdie woord aan jou hart sal seën.